Welkom by vandag se podcast saam met Dandre en Mariska, waar ons eerlik gesels oor liefde, geloof en die lewe saam. 'n Paartjie wat glo dat liefde nie goedkoop is nie, maar heilig. Hier praat ons oor hoe dit lyk om in liefde te leef soos wat God dit bedoel het. Reguit, rou en eg. Want liefde is ons taal En geloof is ons styl. Welkom by vandag se episode 1 van ons podcast. Ons is so opgewonde om hierdie journey saam met julle te deel en net om 'n bietjie vrae te beantwoord daar buite. So ek gaan oorgie aan my vrou. Sy gaan ons bietjie verduidelik en vertel waaroor gaan hierdie podcast en waar ons als gaan praat. So eerstens wil ons uitkom by wie is ons? Ons is twee aparte identiteite wat nog ons pad gestap het om te kom waar ons vandag is. Die paadjies wat ons gestap het, is uit en uit deur die Here uitgekerf. Dit waardeur ons moes gegaan het, dit wat ons gedoen het, het ons alles geprep vir dit waar ons vandag is en dit het ons gevorm vir wie en wat ons is. En van ons het ons hele lewe lank ons paadjies apart geloop en nou loop ons op pad saam wat die Here ook vir ons gelyk maak en ver vooruit geskraap het. Ja, dis waar. Dis baie waar. En dan as ons kyk waarvoor ons staan, ek dink almal sal altyd al gesien het, soos ons is baie ernstig oor ons geloof. Ons staan vir liefde, goddelike liefde. En om mense te help op die einde van die dag. Ons is op aarde gesit om mekaar te help en vir mekaar daar te wees. En die lewe het so vinnig so crazy geraak dat ons het bietjie vergeet wat dit is om in God se lig te lewe. En saam met dit hoe om verhouding te bou met God as jou centerpiece. En ek dink dit is ons grootste ding waarvoor ons staan, is om daai verhouding wat jy met God het te ontwikkel en te kry en dit dan, daai verhouding wat jy daai het, oor te spoel na jou eggenoot of jou maatjie of wie ook al in jou lewe is. Want op die einde van die dag is dit waarop verhouding gebou word, is op goddelike liefde. Ja, en ek dink ook ons staan vir die wêreld teen die goddelike koninkryk. Vir my wat verlang met al twee voete in die wêreld gestaan het, om daai perspektief te vat en te weet hoe is dit in die wêreld en om dan jou lewe te swaai vir die koninkryk. Dit is ook waarvoor ons staan, om daai mense te help en te equip deur ons eie stories en dit waardeur ons gegaan het. Ja, ek dink dit is so belangrik vandag. Ons almal dink ons gaan deur goeters alleen en dat daar niemand is wat ook deur so iets gaan nie, maar ons het hierdie laaste tyd besef jy is nie alleen in hierdie wêreld wat jy deur goed stap nie, veral nie as jy teen wêreldse goed is nie. As jy vir die kingdom se goeders is, dan kom jy agter, joh, ek voel heeltemal uit in hierdie situasie, maar dan kom jy met like-minded mense in kontak en as jy vir my, hulle sit ook met daai goed, hulle struggle ook met die goed. Hierdie is ook deel van waarvoor ons staan en wat die hart van hierdie podcast op die einde van die dag ook is. Net te wys dat 'n mens kan 'n lewe lewe in God se wil en mens kan die wêreld een kant toe sit en sê ons gaan nie in 'n wêreldse dinge leef nie, maar ons gaan in God se dinge leef. En dat jy nie alleen is nie, jy gaan nie alleen deur hierdie goed nie. Ja, ek dink ons hart vir die podcast is om mense daar buite te equip, om daai leemtes wat ons nie gehad het nie. En om die woord te betrek met dit, hoekom ons doen wat ons doen, hoekom staan ons vir wat ons staan. Ja, ons harte is net om kingdom relationship daar buite te sit, ongeag of dit nou is met 'n vriendin of 'n vriend of 'n kerel of 'n meisie of in die huwelik ook. Soos maak nie saak waar jy is in jou lewe nie, om hierdie te gebruik, te interpreteer en om hierdie platform te vat saam met die woord en dit te inkorporeer en die tools te gee vir die nood daar buite. 100%. So ons is baie opgewonde. Daar's super lekker topics wat gaan kom. Ons is baie excited en ons wil jou as 'n kyker ook nooi. Soos as jy vrae het of jy het ietsie waaroor jy twyfel of 'n bietjie duidelikheid wil hê, maak nie saak wat se topic dit is nie. Gooi vir ons 'n DM in die chat of chat hier onder, gooi in die comments, wat ook al. Maar vra vir ons, want as jy nie gaan vra nie, gaan jy nie weet nie. Jy gaan nooit regtig daai duidelikheid kry as jy nie daai vraag gaan vra nie. So ons wil julle uitdaag. As jy wil hê ons moet oor iets spesifieks chat, gooi dit daar buite. Ons gaan 'n paar lekker topics in die begin hê, veral oor hoe om te groei en hoe om jouself op te set vir 'n godly relationship op die einde van die dag. Ja, jou eie identiteit te vorm voordat jy saam met iemand 'n pad stap. So hou hierdie spasie dop. En ons kan regtig nie wag om te sien en te hoor wat julle dink van alles nie. Dankie dat jy vandag saam met ons geluister het. Onthou, jy hoef nie soos die wêreld lief te hê nie. Ware liefde kom van God en is altyd die moeite werd. As hierdie episode met jou gepraat het, deel dit met iemand wat dit moet hoor en bly deel van ons reis om die manier waarop ons liefhet te verander. Want liefde is ons taal en geloof is ons styl.